sal ook wees. U was, U is en U sal ook wees. Heilige Sina, Heilige Sina. U was, U is en U sal ook wees. U was, U is en U sal ook wees. Heilige Sina, Heilige Sina, Heilige Sina, Heilige Sina. Here, wie is daar so sien? Wie kan staan voor U? Majesteit ons buig voor U. Here, nie meer twyfel nie, nie meer terughou nie. Majesteit ons glo in U, ons glo. Ons glo. U was, U is en U sal ook wees. U was, U is en U sal ook wees. Heilige Sina, Heilige Sina, Heilige Sina, Heilige Sina. Here, wie is daar so sien? Wie kan staan voor U? Majesteit ons buig voor U. Here, nie meer twyfel nie, nie meer terughou nie. Majesteit ons glo in U. Ons glo met ons harte, ons bely met ons lippe. U is die Christus, U is die Seun van die ewige, lewendige God. Here, wie is daar so sien? Wie kan staan voor U? Majesteit ons buig voor U. Here, nie meer twyfel nie, nie meer terughou nie. Majesteit ons glo in U. Here, wie is daar so sien? En wie kan staan voor U? Majesteit ons buig voor U. Here, nie meer twyfel nie, en nie meer terughou